As ek dink aan die nuwe jaar, dit wat voorlê in die nuwe jaar, is ek van een ding baie diep bewus. Dis 'n onbekende vir jou en dit is 'n onbekende vir my. Ons weet nie wat gaan in Februarie of in Junie of in September of in November in die nuwe jaar gebeur nie. Maar 'n ander ding wat ek net so goed weet. Goed, ons is op pad die onbekende in. Dis nommer 1. Nommer 2. Ons vat die bekende, hoofletter, bekende saam met ons in die onbekende in. Die bekende wag al reeds vir ons in die onbekende. Hy is reeds daar. Hy weet wat vir jou wag. Hy weet wat vir my wag. En omdat dit 'n nuwe jaar is, kom ons fokus bietjie op nuut. Kom ons vra vir die Here vir nuwe oë. Kom ons kyk anders na mense. Kom ons kyk nuut na mense. Kom ons kyk nuut na hierdie stikkende wêreld om ons. Kom ons vra vir die Here vir nuwe ore. Kom ons hoor net weer sy hart. Kom ons hoor net weer sy stem. Kom ons luister nuut. Hy wat sê jy is my beminde. Jy is my geliefde. Kom ons hoor anders en hoor nuut. Nuwe gedagtes. Here gee vir ons nuwe gedagtes. Ons kan nie nuwe dade hê as ons nie nuwe gedagtes het nie. Alles begin hier in ons koppe, in ons brein, in ons verstand, by ons gedagtes. So Here, maak my gedagtes nuut asseblief. En Here, gee vir my 'n nuwe hart. En hart is 'n simbool van die lewe. Gee vir my 'n nuwe hart, dat ek die lewe met nuwe oë, met nuwe gedagtes, met nuwe ore, met 'n nuwe gesindheid, met 'n nuwe ingesteldheid, dat ek die lewe sal anders doen. Gee vir my 'n nuwe hart, Here. Maar ek wil afsluit om vir jou te sê, onthou, ja, die nuwe jaar is 'n onbekende, maar Jesus, die bekende, gaan saam met my en jou in hierdie onbekende in. So kom ons sit ons oog op die bekende en ons het geen vrees vir die onbekende nie.